Hallo, baie welkom by Kenridge Gemeente se erediens vandag. Dis lekker dat jy saam met ons sit en dis my gebed dat jy iewers in ons tyd saam iets van die Here sal beleef. So raak gemaklik, kry jou koffie en jou Bybel en dan begin ons erediens. Daar waar jy is, nooi ek jou, maak jou oë toe en konsentreer so vir 'n asemhaling of twee of jou asemhaling diep is en of het vlak is. En dan haal sommer 'n slag lekker diep asem, trek jou skouers op. En soos wat jy uitasem, laat val jou skouers en voel hoe die spanning saam met dit uitval. Ons almal is redelik diep moeg op hierdie stadium van die wedstryd. Ons almal beleef tans die hardheid van die lewe. En ons almal doen ons bes om kop bo water te hou. Jy kan nou vir 'n paar minute tot rus kom by die Here. Ons begin ons erediens vandag deur na Sheila Cousins se gedig Gebed vir die in die wêreld te luister. En ons maak dit ook ons gebed waarmee ons vanoggend voor die Here kom stil word. Sy begin haar gebed so dat ons leef omdat U leef is die eerste van alles wat wonderlik is. 'N Wisselvloei is daar tussen U en ons. U vloei in ons in en ons in U. En in U word ons arme vog gesuiwer en vernuwe. En ons self keer uit U terug in ons in. Deur die membraan wat tyd en wêreld is, membraan of illusie, so dun is dit, so nie, so nêrens U begenadigd is. Dankie dat ons, wat ons self versteek vir ons naastes, gans oop is vir U en U oop. Dankie vir die gladder as asemhaling heen en weer tussen U en ons, dat tyd en ewigheid mekaar deurdring, nie twee is nie, maar een. Dankie God vir die wonder, waarin die harde seer wat wêreld is, sagter as asem oplos en verdwyn. Amen. Liewe gemeente, die Here ons God is met ons almal en ook daar waar jy nou is. En vanoggend wil hy ons moe gemoedere kom groet met die woorde van Jesaja 54 vers 10. Berge kan pad gee, heuwels kan wankel, maar my liefde vir jou sal nooit verdwyn nie. My vredeverbond met jou sal nooit wankel nie, so sê die Here wat jou liefhet. Amen. Hierdie week is week 4 van ons uitreikkwartaal en ons gaan voort met ons stuur vreugde reeks. As jy die reeks tot nou toe gevolg het, is jy al goed bekend met Barnabas, wat saam met Paulus gewerk het om die goeie nuus van Christus te versprei. Barnabas se lewe gee vir ons baie leidrade vir hoe om as 'n gestuurde van die Here te lewe. As jy die stuurvreugde boekie gebruik vir persoonlike stilte tyd deur die week, of as jy 'n connect groep dalk saam deur die reeks reis, let asseblief op dat ons week 5 gaan oorslaan. Jy is welkom om dit op jou eie tyd deur te werk, maar vir die doeleindes van die uitreikkwartaal gaan ons vandag week 4 hanteer en dan volgende Sondag week 6. Soos met ons vorige Sondag in die uitreikkwartaal, gesels ek ook elke week met julle oor een van ons vennote by bediening na buite. Hierdie week se vennoot is Maitland Gemeenskapskerk, 'n bekende naam hier onder ons. En die ding wat vir Maitland Gemeenskapskerk so uniek maak, is dat meeste van hulle lidmate is mense wat op straat woon. Ons het in die verlede saam met hulle eredienste gehou, gereeld saam geëet en gekuier. En julle sal ook onthou dat hulle kerkgebou 'n tyd gelede afgebrand het tot op die grond. Dit is nou amper 3 jaar later en die kerkgebou se herstelwerk is amper klaar. Die volgende insetsel gaan vir julle wys hoe die bediening daar aan mense op straat voortgaan en hoe die nuwe gebou lyk. Ons het op die 31ste Desember 2018 wakker geword met die nuus dat Maitland Gemeente se eeuoue kerkgebou tot op die grond afgebrand het. Hierdie gemeente het 'n spesiale hart vir mense wat op straat woon en ons was almal diep besorg oor hoe hierdie bediening sou voortgaan en die gemeente uit die spreekwoordelike as sou kon verrys. Sedertdien is die kerkgebou herstel en het daar sterk samewerking saam met die VGK gemeente in Maitland ook gekom.
gemeenskap Sokkombuis het die lig gesien en bedien die mense wat op straat woon. En die nuwe kerkgebou word eersdaags in gebruik geneem. Alle eer aan die Here. Vir die uitreikkwartaal staan ons Maitland gemeente op twee maniere by. Die eerste manier is om vir hulle multivitamines en vitamine C en B12 en sink en ook koubare vitamines vir kinders in te samel. Hulle gebruik dit om mense wat siek is in hulle gemeenskap mee te versorg. Jy is welkom om tot aan die einde van Augustus enige van hierdie vitamines by die kerkkantoor af te gee. Ons is amper in die posisie waar ons vir hulle 'n derde aflewering vitamines kan vat. So baie dankie aan almal wat al reeds bygedra het. Die ander manier hoe ons vir Maitland gemeente ondersteun, is 'n finansiële manier. Soos julle teen hierdie tyd weet, gaan ons 20% van ons uitreikkwartaalse offergawes aan die uitreikkwartaalse organisasies of vennote skenk. So ek nooi jou uit om net nou met offergawetyd goed te gee, sodat ons ook hulle kan bystaan in moeilike tye. Jy kan ook jouself verbind om maandeliks by te dra tot die bediening by Maitland gemeente. Gaan kyk gerus op ons gemeente se webwerf onder die bediening na buite hoofie en dan soek jy daar vir die skakel na geloofsoffers toe. En dan kan jy die vorm voltooi en Maitland gemeente merk as jou begunstigde. En op so 'n manier kan jy dan 'n pledge maak om langtermyn 'n bydra te maak tot hulle bediening. Maar ek het nou eers baie gepraat en ek gee nou eers oor aan Tannie Susan wat vandag vir ons maats 'n ongelooflike storie gaan vertel van twee merkwaardige sendelinge, Jim en Elizabeth Elliot. Hallo maats. Ons hier by die gemeente is besig met die reeks Stuur Vreugde en by die kinderbediening kyk ons bietjie na sendelinge wat daai boodskap van vreugde gaan uitstuur deur die hele wêreld. Hulle wil God se boodskap van liefde en redding vir almal gaan vertel. Laasweek het ons gekyk na Amy Carmichael wat Indië toe is. Met daai wat Jesus ook vir die disippels gesê het, gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Dis presies wat sy gaan doen het. Vandag gaan ons bietjie na Suid-Amerika toe, na 'n land met die naam Ecuador. En as jy 'n bietjie wil gaan kyk op die wêreldkaart, dan sit dit so ongeveer hierso. Dit was 'n groep sendelinge wat besluit het om Ecuador toe te gaan. En hulle het gekom van Amerika af. Een van hulle was Elizabeth en Jim Elliot gewees, wat deel van die span was. Hulle wou uitreik na die mense wat diep in 'n oerwoud in Ecuador gewoon het. Hierdie mense het nog nooit gehoor van Jesus nie. Hulle het nog nooit die geleentheid gehad om te weet dat God 'n reddingsplan het en dat hy lief is vir hulle nie. En hierdie groep sendelinge wou so graag dit met hierdie mense gaan deel het. So die plan was dat die manne, dit was 5 mans, met hulle vliegtuig gereeld oor die area sou vlieg, oor die oerwoud, en dan geskenke in die vorm in 'n mandjie sou afsak tot waar die mense woon. Hulle het dit vir 'n hele ruk so gedoen, tot hulle gesien het maar die mense is besig om nou vir hulle geskenke terug te gee. En hulle het besluit, maar dalk is dit nou die tyd wat ons moet gaan en onsself gaan voorstel. En dis wat hulle gedoen het, hulle het begin om met die mense kontak te maak, met die mense te begin gesels. Maar op 'n dag, op een van daai wat hulle uitgegaan het na die mense toe, het hierdie 5 mans nie weer teruggekom huis toe nie. En die mense het besef dat hulle vermoor is deur die mense van daardie stam. Baie moontlik is hulle vermoor omdat die mense van die stam bang was vir hierdie mense wat inkom en onseker was wat regtig die bedoeling was. Hulle was dalk bang hulle eie mense kom iets oor. Mense nou dink die storie stop hier. En dat dit die einde is en dat die vrouens dalk maar terug is huis toe. Maar dis eintlik net die begin van die storie, want Elizabeth Elliot het haar man Jim se werk voortgesit. Eers het sy besluit sy gaan die taal van die mense leer praat. En sy het dit geleer. En toe later het sy selfs so ver gegaan om tussen daardie mense te gaan woon. Hulle het haar leer ken en hulle het geleer hoe sy leef en hoe sy lief is vir die Here en hoe sy optree teenoor hulle.
En dit het hulle lewens verander. En die wonderlike is, dat daar dieselfde mense, wat haar man vermoor het, vir Jesus leer ken het, en vergifnis gekry het vir dit wat hulle verkeerd gedoen het. Een wonderlike, wonderlike reddingsverhaal. Maats, daar is een vers in die Bybel wat ons vers is vir hierdie week, wat so mooi pas by Elizabeth Elliot's story. En dit staan in Filippense 2 vers 3 en 4. Niemand moet net aan homself dink nie. Elkeen moet ook aan ander om hom dink. En dis precies hoe ons ook moet wees. Ons moet nie net aan onsself dink nie, maar ons moet ook dink aan mense om ons. En ons moet ook bid vir mense om ons. En ons moet ook mense om ons help. So hierdie week wil ek hê, jy moet onthou om 'n bietjie jou paspoort aan te vul. En ook om my vers te gaan leer ken, dat dit deel word van hoe jy dink en optree. En dan sien ons mekaar weer volgende week. Tot ziens. Met vandag se tema gaan ons stilstaan by Barnabas wat 'n goeie spanspeler was. En ons gaan saam lees uit Handelinge 15 vers 36 tot 41 as jy dit so lank wil opsoek. En in enige gemeente is 'n kerkraad 'n baie baie belangrike span. Hulle sorg dat die gemeente op koers bly en neem verantwoordelikheid vir die bestuur en die funksionering van die gemeente. Ons het die afgelope tyd nuwe kerkraadslede verkies en kon tydens afgelope maandag aand se kerkraadsvergadering 'n opname maak van hulle bevestiging, sodat ons dit vandag met julle kan deel hier in ons aanlyn erediens. So, voordat ons met die preekdeel van die erediens begin, gee ek dan nou oor aan Dominee Christie wat die bevestiging van ons kerkraadslede hanteer het. Liewe gemeente, ons is hier by mekaar om nuwe kerkraadslede te bevestig. Die bevestiging van kerkraadslede is veronderstel om binne in 'n erediens te gebeur. En hoewel ons nie nou in persoon kan by mekaar kom nie, is die kerkraad hier en ons het hierdie opname wat is deel maak van ons YouTube-diens om hierdie erediensgeleentheid dan ook te kan hê. Ons begin hierdie diens, hierdie liturgie in die naam van die Here, deur 'n kers aan te steek om ons te herinner dat die Gees hier by ons teenwoordig is waar ons nou is, daar by julle teenwoordig is waar julle nou kyk, en dat die Gees is wat ons roep en versamel, en dan ook spesiaal mense roep om in sy diens te staan, tot diens van die gemeente. God het van die begin af mense geroep en in diens gestel om die koninkryk uit te bou. Net so het Jesus mense geroep om sy werk op aarde dan ook voort te sit. Sy woorde aan die disipels bevestig dit, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Diegene wat hy roep, word deur die Heilige Gees met gawes toegerus, sodat hulle die dienswerk kan doen en die gemeente kan opbou, sodat elke gelowige sy of haar funksie kan vervul. Aangesien daar geen beswaar teen die volgende persone se verkiesing tot die kerkraad ingebring is nie, wil ons hulle graag bevestig. Hier langs my sien julle vir Anel Vore en dan vir Robert en vir Derek. Ons gaan hulle nou bevestig as kerkraadslede. As kerkraadslede werk julle saam met die bedieningspan om vir lidmate te sorg in hulle fisiese en geestelike nood. Julle saam met die leraars van die gemeente, die ore wat luister na ons lidmate se vreugdes en drome, maar ook hulle seer en hulle twyfel. En julle is ook die arms van Christus wat die gemeente met God se onvoorwaardelike liefde vashou. As kerkraadslede moet julle weet dat julle ook verantwoordelikheid neem met die opbou en toerusting van die gemeente. Deur lering en toerusting en leiding van kleingroep byeenkomste is julle die hande wat die gemeente op God se pad lei en die stemme wat God se storie vertel. So die handdoekie hierso is om ons te herinner aan spesifiek daai sorg en wat ons saam met Jesus met die laaste maaltyd kry, saam met die broodjies. Die woord is die ding waaruit julle mense begelei en oplei en toerus. Verder neem julle ook verantwoordelikheid vir die regering van die gemeente. En dit beteken dat julle die gemeente duidelik moet lei deur geestelike onderskeiding in gebed, asook aan gehoorsaamheid aan die Bybel en die belydenisskrifte van die kerk. Daarom het ek 'n verkyker saamgebring, want as kerkraadslede help julle ons om in die toekoms in te kyk, maar ook terug te kyk na wat die Here vir ons geleer het en waartoe die Here ons stuur.
Die leiding wat jullie moet gee, sluit ook waar nodig die kerkelijke tug in, om mensen tot verantwoording te roep onder leiding van die evangelie. Een gemeente is natuurlijk niet net naar binnen gerig nie, maar het ook die verantwoordelijkheid om Godse koninkrijk uit te breiden. Die kerkraadslede moet help toesien dat die laatste opdracht van Jezus gehoorzaam wordt, namelijk, gaan dan naar alle nasies en maak die mensen my disciples en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Geest en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle geleer het. Dit sluit ook die verzorging van minder bevoorregtes in en dit beteken dat julle dan ook die middelen wat daarvoor nodig is moet insamel en bestee. Deur die insameling en bestuur van die offers werk julle mee aan die goeie functionering van die gemeentes en waar die gawes gegee word, moet die woord van God ook gebring word. Die voorbeeld waaruit julle inspiratie put is die Here Jesus Christus self. Hy was die dienskneg by uitnemendheid. In dieselfde gees moet julle ook die ambt vervul en so 'n voorbeeld stel van onselfsugtige diens en so sal julle ook lidmate deur julle voorbeeld inspireer om mekaar se laste te dra. Saam is julle verkies as ampsdraers, draers van die ampte van die verantwoordelikhede van die gemeente. En dit is 'n groot verantwoordelikheid wat julle op julle neem. Uit die Bybel is dit duidelik dat julle in 'n lewende persoonlike liefdesverhouding met Jesus moet staan. Dat julle hele lewe daarvan sal getuig. Dat julle ywerig sal meewerk aan die uitbreiding van God se koninkryk. En dat jullie jezelf ook verder zal toerusten om je werk waartoe jullie geroep is, nog beter te kunnen doen. Ik wil jullie vragen om op die volgende 4 vragen te antwoorden, zodat elkeen kan horen dat jullie bereid is om hierdie dienst, hierdie roeping te aanvaar. Is jij daarvan oortuig dat God zelf jou deur sy gemeente tot hierdie besondere dienst geroep het? Ten tweede, aanvaar jy die Oude en die Nieuwe Testament as die enigste onfeilbare woord van God, en is die volkome leer van die verlossing en verwerp jy alle leringe wat daarmee in stryd is? Beloof jy om jou ambt soos dit aan jou voorgehou is volgens hierdie leer getrou te vervul? En laastens, aanvaar jy dat jou medegelowiges die verantwoordelikheid het om jou te help om die regte pad te bly? Annel, wat is jou antwoord? Ja. Robert? Ja. En Derek? Ja. Met hierdie ja's het hulle dan ingestem tot hierdie roeping ook. En daarom nooi ons julle om daar waar julle is ook julle hande uit te steek om saam met ons 'n seëngebed op hulle te doen. Vriende, julle kan ook julle hande uitsteek en dan bid ons saam. Here, drie-enige God, ons aanbid U in dankbaarheid. U is die een wat U kerk deur al die eeue bewaar, versorg en laat groei. Ons dank U dat U ook nou vir Annel en Robert en Derek afgesonder het om op 'n besondere manier U gemeente te dien. Ons bid dat U Gees opnuut op hulle sal uitstort en hulle sal inspireer en toerus vir hierdie taak. Help ons om almal saam met hulle U stem te hoor, te gehoorsaam en dankbaar saam te werk aan die opbou van die gemeente, sodat elke knie sal buig en elke tong sal bely dat Jesus Christus die Here is, tot eer van God die Vader. In die naam van God drie enig. Amen. Kom ons sluit weer ons oë. Here, ons het die erediens begin met Sheila Cousins se belydenis dat ons leef omdat U leef is die eerste van alles wat wonderlik is. Gees van God, breek U nou U woord ook vir ons oop en maak dit vir ons lewend. Sodat ons iets van U wonderlikheid en U heerlikheid en U almag kan beleef. Amen. Ons het in ons reeks tot dusver gesien hoe Barnabas saam met Paulus gewerk het om die evangelie van Christus se lewe en sy dood en sy opstanding van Jerusalem af in die wêreld in te vat. Mense het die goeie nuus gehoor en tot bekering gekom en gemeentes is begin en so het die kerk gegroei en die evangelie het versprei deur Barnabas wat 'n goeie spanmaat was. Ons moet dit wel nie uit die oog verloor dat hierdie reis wat Paulus en Barnabas onderneem het om die evangelie te versprei eenvoudig of maklik was nie. Hulle kon nie 'n praise and worship flash mob in Tygervallei hou nie. Soos Jesus sy navolgers in die bergpredikasie beloof het, dat hulle met teenstand ontmoet sou word, is Barnabas en Paulus met geweld teengestaan
Hulle is vervolg, hulle is aangerand, met klippe gegooi, telke male weggejaag. Hulle het letterlik hulle lewens in gevaar gestel om die evangelie te verkondig. En hulle het ook saam 'n groot kerkleiersvergadering oorleef, waar ingrypende besluite oor nuwe gelowiges gemaak is, wat nie van die Joodse kultuur afkomstig was nie. En om sulke kerkvergaderings ongeskonde te oorleef, is ook nogal 'n uitdaging. Paulus en Barnabas was 'n gedigtespan. Daar is baie lesse wat ons sal kan leer uit hulle eerste suksesvolle sendingreis saam. Maar toe gebeur daar 'n ding tussen hulle twee, kort na daai groot kerkleiersvergadering. En lees saam met my Handelinge 15 vers 36 tot 41. 'N tydjie later het Paulus vir Barnabas gesê, kom, ons moet gaan kyk hoe gaan dit met die gelowiges in al die stede waar ons die woord van die Here verkondig het. Barnabas wou vir Johannes, wat ook Markus genoem is, met hulle saamneem. Maar Paulus het gedink, dit is nie reg om die man saam te neem wat hulle in Pamfilië verlaat het en nie end uit die werk saam met hulle gedoen het nie. Hieroor het hulle so skerp van mekaar verskil, dat hulle van mekaar geskei het. Barnabas het toe vir Markus saamgeneem en met 'n skip na Siprus toe vertrek. Paulus het vir Silas gekies en vertrek, nadat hulle deur die gelowiges aan die genade van die Here toevertrou is. Hy het deur Sirië en Sicilië gereis en die gemeente is geestelik versterk. Paulus en Barnabas, die sendeling dream team, of nie? My eerste gedagte was om hierdie teksgedeelte uit te los en eerder predikers se twee vaar beter as een teks te gebruik, of een van Paulus se tekste oor die liggaam van Christus. Dit sou baie makliker of dalk meer inspirerend gewees het. Maar die Gees het hierdie teks laat bly. 'N moeilike teks vir 'n moeilike tyd. Miskien is dit juist die teksgedeelte wat ons vandag moet saamlees as ons vandag by die Here wil hoor oor moeilike sake. Die eerlikheid van hierdie teks help ons om ook eerlik te kan wees in die lewe en oor moeilike dinge wat ons as gelowiges se getuienis na die wêreld toe beïnvloed. Die wêreld kyk tans na ons as navolgers van Jesus en sien gelowiges wat skerp van mekaar verskil, soos Paulus en Barnabas ook. Ek het in hierdie week twee nuwe gonswoorde geleer, die pandemiese muur of die pandemic wall, as jy dit wil Google, en die pandoomerang, met verwysing na die Australiese boomerang. Die wêreld het die pandemiese muur getref. Ons sielkundig vermoë om die pandoomerang te hanteer, dis nou die golwe van infeksies wat aanhoudend terugkom, is uitgeput. Die voortdurende blootstelling aan die trauma van hierdie pandemie, sonder die geleentheid om te kan ontsnap en tot verhaal te kan kom en dinge behoorlik te kan verwerk, voordat die volgende pandoomerang ons weer tref, laat ons met 'n uitbranding wat moontlik geslagte lank nog met ons gaan wees. Die trauma van die pandemie en ook al die ander onstuimighede om ons, bedreig ons gevoel van om iewers te behoort. Dit wat bekend en veilig was, is weg. Sielkundige Brené Brown skryf in haar boek Braving the Wilderness dat chaos en 'n realiteit wat konstant verander bedreig ons gevoel van om iewers te behoort. Sy skryf, belonging is the innate human desire to be part of something larger than us. Because this yearning is so primal, we often try to acquire it by fitting in and by seeking approval, which are not only hollow substitutes for belonging, but often barriers to it. Ek en jy ervaar elke dag dat gemoedere hoogloop. Mense is warm onder die kraag oor baie dinge, oor inentings, oor politiek, oor korrupsie, oor die kerk, oor geloof, oor God. Hierdie is die mees verdeelde tyd in ons onlangse geskiedenis. Mense is in kampe, en elke kamp dink die ander kamp is verkeerd en verlore. Mense klim op die kansels van Twitter of Facebook of YouTube en verkondig hulle opinie as die volle waarheid,
en steenig enige iemand wat van hulle verskil. Families praat nie met mekaar nie. Vriende wantrou mekaar. Medige gelowiges kruisig mekaar op die voorblad van die koerant. Brené Brown identificeer ook hierdie tendens en skryf verder dat die we-them culture, wat ontstaan as gevolg van die verlies aan iewers behoort, creates spiritual disconnection, a shredded humanity. Only thing that binds us together is shared fear and distrust, not our shared humanity, shared love, trust and respect. Ons lees in ons tekstgedeelte dat Paulus en Barnabas ook in twee verskillende kampe was. Elkeen het iemand gehad wat saam met hulle in hierdie kamp was. Paulus het vir Silas gehad en Barnabas het vir Johannes Markus gehad. En wanneer ons met die bril van reg of verkeerd na die tekst kyk, kan ons sien dat Paulus reg was. As mens die verlede as die gronde vir sy argument gebruik, het Paulus baie goeie rede gehad om vir Johannes Markus te wantrou. Hy het hulle lelik in die steek gelaat in Pamfilia. Ons weet nie hoekom Johannes Markus nie die eerste sendingreis saam met hulle wou voltooi nie. Dalk oor 'n meningsverskil met Paulus, wie sal weet. Maar as Johannes Markus hulle een keer in die steek kon laat, dan kon hy dit weer doen. So Paulus het regtig 'n goeie saak gehad en voet om op te staan. Maar Barnabas was ook reg en het ook 'n stewige saak gehad. Hy was gereed om iets van Jesus vir Johannes Markus te wys en om 'n tweede kans te gee. En Paulus, wie mos eers Saulus was en Christene vermoor het, sy hele lewensverhaal is een van tweede kanse. En juist Barnabas het 'n kritiese rol in sy tweede kanse saam met Jesus gespeel. Waar Paulus na die verlede vir die basis van sy argument gekyk het, het Barnabas na die toekoms gekyk. Johannes Markus het baie potensiaal gehad en het nog 'n kans verdien. Barnabas was dus ook reg. Daar is 'n storie van 'n klein seentjie wat elke dag deur twee skoolboelies bygekom is. Eendag het hy vir hulle 'n streep in die sand getrek. En hy sê toe vir hulle, as julle die moed het, trap oor die streep. En die boelies doen toe so. En toe sê die seentjie vir hulle, sien julle nou? Nou staan ons almal aan die selle kant van die streep. Paulus en Barnabas het hewig en skerp en heftig verskil. Die oorspronklike Grieks wys vir ons dat dit nie kom ons drink 'n koppie koffie en gesels saam verskil was nie. Albei het 'n sterk grondige standpunt gehad. Hulle het nie van hulle standpunte geskuif nie. Daar was nie plek vir die ander een se standpunt nie. Hulle was in 'n doodloopstraat. Hulle paaie het geskei. Dit is wel vreemd dat Paulus en Barnabas se vriendskap en vennootskap so radikaal deur hierdie saak verander is. Na alles wat hulle saam beleef het en deur is, spat hulle uitmekaar. En ek wonder of daar nie meer aan hierdie konflik is as wat Paulus vir ons in Handelinge skryf, as wat Lukas vir ons in Handelinge skryf nie. Aan die ander kant sien mens presies hierdie nou daagliks gebeur. Jarelange vriendskappe en familieverhoudings en verhoudings tussen gelowiges wat in doodloopstrate beland oor standpunte. Lukas gee ongelukkig vir ons min om mee te werk oor hierdie meningsverskil. En ek wonder nog die hele tyd oor hoe Paulus en Barnabas uitmekaar is. Het een van hulle besluit genoeg is genoeg, tot hiertoe en nie verder nie, ek kan nie meer nie, en by die vertrek uitgestorm? Of het hulle, gegewe hulle albei se oortuiging en passie vir die evangelie van Christus, saam besluit dat dit beter was vir die integriteit en die geloofwaardigheid van die evangelie, dat hulle paaie eerbaar moet skei? Het hulle besef dat hulle skerp meningsverskil nadelig was vir die groei van die kerk en die verkondiging van die evangelie? Dat die evangelie nie deur standpunte versprei word nie, maar deur getuienis en verhoudings?
ons lees nie dat Barnabas en Paulus mekaar in die openbaar verneder het oor hulle standpunte nie. Ons lees nie dat hulle teruggegaan het na die gemeentes wat hulle saam tot stand gebring het en die ander een se naam gaan sleg maak het of beskinder het nie. Mens lees nie van YouTube kanale wat standpunte teenoor mekaar opstel of koerantopskrifte oor Paulus wat dink Barnabas was besig met dwaalleer nie. Hierdie is wel die laaste keer wat ons van Barnabas lees, ongelukkig. Maar ons lees weer later wel oor Paulus en Johannes Markus. In Kolossense 4 vers 10 en 2 Timoteus 4 vers 11 sien ons dat Paulus vir Johannes Markus sterk aanbeveel en hom dan ook later nader roep om weer te kom help bedien. Alhoewel Paulus en Barnabas erg van mekaar verskil het, het hulle die integriteit van die evangelie beskerm deur die verhouding tussen hulle te respekteer en eerbaar elk in sy eie rigting gegaan het. Sodoende kon die evangelie toe 2 keer so ver versprei. Paulus kon later met respek en eer oor Johannes Markus praat en insien dat selfs hy, wat in die ander kamp was, met die ander standpunt, waardevol is in diens van God. Die Here bind ons deur die verbond en deur ons doop in sy span in sy familie, sy liggaam. En ons sense of belonging lê daar, dat niks ons ooit van die liefde van die Here Jesus Christus kan skei nie, selfs nie 'n pandemie of dood nie. Jesus sê ook aan sy disippels in Johannes 13 vers 33, ek gee aan julle 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê, soos ek julle lief het, moet julle mekaar ook lief hê. En as julle mekaar lief het, sal almal weet dat julle disippels van my is. Ons verhouding met mekaar en die wyse waarop ons van mekaar verskil, is 'n groot getuienis na die wêreld toe oor wie God is. Paulus en Barnabas wys vir ons dat konflik gebeur. Kommunikasiekundiges meen dis nodig vir gesonde verhoudings. En gelowiges wat in konflik met mekaar staan, doen nie afbreek aan die evangelie nie. Mense se opinies is tydelik. Paulus het dan syne oor Johannes Markus verander. Vandag, meer as 2000 jaar later, word die goeie nuus van Christus steeds verkondig deur al die eeue se konflikte heen. God is ewig. Hy is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die een wat was en wat is en wat kom. En daaroor hoef ons nie te bekommer nie. As navolgers van Jesus vandag, wat self teen die pandemiese muur vasgeloop het en wat ook koes vir die pandoemering, word ons geroep om veilige mense te wees. En vir veilige mense is verhoudings belangriker as standpunte en kampe van reg of verkeerd. In hierdie wrede die mekaar wêreld roep die Here ons om 'n veilige tuiskomplek vir ander mense te wees om te kan behoort, ongeag of jy oor alles saamstem of nie. Veilige mense weet dat hulle behoort en is gewortel in Christus. Mense wat 'n hoë premie plaas op die integriteit waarmee ons die evangelie daagliks lewe. Veilige mense wat 'n diep pad saam met die Here stap sodat hulle 'n ver pad saam met die Here kan stap. Veilige mense wat tyd maak om na ander mense te luister en seker te maak hulle verstaan wat die ander persoon sê, ongeag of jy saam met die persoon se opinie stem of nie. Veilige mense wat in ander se potensiaal glo, soos Barnabas, en bereid is om tweede kanse te gee. Veilige mense van wie ander maar kan verskil, omdat hulle weet jy gaan hulle nie beskinder of verkleineer of in die openbaar verneder nie. Veilige mense wat soos die klein seentjie bereid is om 'n streep in die sand te trek en die skynbare vyande te nooi om oor die streep te trap, sodat almal aan dieselfde kant van die streep kan staan. En as jy mooi daarna dink, is dit presies
wat Christus gedoen het. Amen. Kom ons vat 'n oomblik en ons dink na, maar waar in hierdie erediens, hierdie Gees iets in jou, kom wakker maak en kom prik. Ek gaan vir ons 'n gebed bid, wat die skrywer Melanie Vosloo geskryf het met die titel 'n nie opgee hart. Here, ek's nie meer lus om te probeer nie. Soveel keer het ek al 'n reuse poging aangewend om die mens te verstaan, bru te bou, te versoen. Nou is ek nie meer lus nie, Here. Toch weet ek dat daar 'n groter prentjie is, wat ek nie kan sien nie, dat U die onmoontlike kan doen. Vandag vra ek, vra ons, skep in ons 'n weer probeer wil. Help my om ander te sien uit U oë, na hulle te kyk met U soort hart, en dan te doen wat U vra, al is ek nie lus nie. Amen. Het is nou tyd dat ons ons offergawes kan gee. Die SnapScan QR-code en die bankbesonderhede vir EFT's sal nou verskyn. Ons wil graag 'n beroep op julle doen om 'n bydra te maak. Julle offergawes hou die werking van die gemeente na binne en na buite aan die gang. En baie dankie vir elkeen wat getrou bydra. Ons bestuur ons fondse met die grootste deursigtigheid en na die beste van ons vermoë om die evangelie te dien. Ontvang nou die seën van die Here. Staan sommer op daar waar jy is en steek jou hande uit. Die ewige God is ons skuilplek. Sy arms is altyd onder ons. Soos die Vader vir Jesus gestuur het, stuur hy julle ook. Vrede vir julle. Amen.